Goeienaand mense. Ok, op die tema vir week 4. Ons hou het maar weer diewery. Of diefstal. Kardiefstal, om mooi te sê. Het ons die man daar by die werk. Baie. Ultra, hy lag op sy i20. Nissantjie. So hy bussietjies. Nou die bussie was 'n gewone werksvoertuig, maar ja, soos hy nou in die middag terugry, het ek altyd lift gevang met hom. In die oggend opgetel op 'n sekere punt op 'n roete, en wie ever daar is word dan opgetel, of jy nou agter sit of voor sit, that doesn't matter. Jy het 'n lift. En dis company policy op daai stadium. So sit ek die middag, hy was toe nou spesifiek, die van was in die parkeerarea voor die company daar geparkeer. Public, maar ja, daai tyd nog nie parking meters of sulke goed nie. En ek kyk die spul so, maar dis winter en dis koelerig. En ek kyk my sleutels, ek dink, oh, ek kry mos 'n Datsun Deluxe 72. Ek wonder of die sleutels sal pas. Druk die sleutel in en draai hom so uit. Die van is oop, man. Open nou my sesame. Maak hom oop, dog okay, as hy deursluit gaan hy seker die ignition ook sluit, gee hom so draai, maar ek is nou 'n redelike rukkie voor hom terug, want ek het toe nou by die mynstasie gewerk waar ons, en hy het saam met iemand uitgegaan om met diese voertuig. En ek kyk die spul so, ek sê, okay, start. Kom ons trek die man 'n streep. Kom kyk hoe vinnig hier porretjie kan hardloop as hy bang is. Want het is altyd so rustig en op sy tyd. Ok. Ek sien hy stap daar uit by die Telkom gebou. Tog, ok. Kom ons kyk hoe vinnig jy hier kom. Nou start ek die voertuig. Nie laat ek kan wegry met hom nie, hy het 'n gearlock aan wat brake, hydraulic brake lock is, maar ek kon net sien hoe vinnig hy kan kom. En ek sien ek kyk so op, want die ding het nogal 'n raserige exhaust, hy het 'n gaatjie in die exhaust gehad en Louis moes hom nog ingevat het. Maar die workshop sê nee, hulle wag vir 'n pyp. En ek kyk so op, ag nee, en hy stap weer aan en ek ref daai ding, maar hy pof sulke wit rook daar agteruit, want ek sit nou binne en die ding is gesluit. So ja, al wat hy sien is 'n van, sy van idle en hier sulke wit rook. Nie iemand gaan nou wegry met die van. Hey mense, hulle sê a pedestrian is a porra passing the street. Dis die Afrikaanse sinoniem vir dit. Maar ek sê jou sê not a porra passing the street, a porra passing all the robots and commit suiciding through all everything. Maar toe hy daar kom, ruk my so kort, want nou, jy moet iets so 'n steppie waarop jy kan klim. Hy ruk daai deur. Open the door, open the door. It's my van. Kyk ek so op. Okay, Louis, is dit ek? Hallo. Sluit die van af, laat hom inkom. Ag wat, na verduideliking, toe sy het ek nou redelik rustig as ek vroeër is kon inklim, nie in die koue moes gewag het nie. Alles het sy voordele. Hi Jack! Nee, ek is ou Leon. Hier lê ek in my bed hier in Gauteng. Ek sien daar voor my venster, daar beweeg 'n ding. I took my cricket bat en I clapped him once. Toe sien ek dis die hoekie van die andere spons. Gautengeling, Gautengeling, I wanna stay in Gautengeling. Die crime is streng, but what the hang? Dis lekker om te lewe hier in Gautengeling. When I drive on the big highway, taxis overloaded, so's my AK. I feel safe, I feel lekker. How do you do? I'm your hijacker. Gautengeling, Gautengeling. I wanna stay in Gauteng alleen. Die crime is streng, maar what the hang? Dis lekker om te bewe hier in Gauteng alleen. Ek raak bang en ek gaan bly in die